Ek dink wat ek uit hierdie laaste tydperk uitgeleer het en ek dink wat ons elkeen moet besef, is dat wanneer jy op die laagste plek van jou lewe is dan moet jy God die hoogste posisie daar gee. Amen. En wanneer jy in die donkerste van tye is, moet jy besef dat altyd sal die lig rondom jou wees. Dit is dieselfde wat Paulus sukkel met die Romeinse mense, want hulle is besig om vas te hou aan die besnydenis en hulle is besig om vas te hou aan die wet, want Paulus is eintlik om met hulle te probeer praat, is dat, kykie boys, die change moet eintlik van binne af kom en ek kan op 'n platform staan vandag en sê dat die change van binne af gaan kom en dan kan ek af van hierdie platform afklim en gaan myself besig hou met goeders wat nie van die Here af is nie. Dan is ek straight op pad hel toe. Hoor gou mooi. Daar's net een persoon in hierdie leeftyd wat ek en jy gaan nodig hê en nodig het om daardie leemte vol te maak. Maak nie saak watter diepte gat, maak nie saak watter siekte, maak nie saak watter verslawing, maak nie saak watter haat, watter ook al jy mee sit in jou lewe nie. Wanneer jy nie luister na wat hy vir jou sê en die change nie van binne af inkom nie, dan kan ons maar beweeg en ons kan maar net hierso bly sit vir die res van ons lewens. Want ons is vet gevoer en ons kry lekker en ons beweeg aan met ons sondes. En ek bely vandag om te sê dat ek sê, Here, mag wanneer daar ook al weer iets kom in my lewe dat ek kies om moedswillig iets te doen, mag U wie God is met my deel.